Goeiemôre broers en susters, vriende wat vanmôre hier saam met ons is by hierdie groot geleentheid. Ek wil net voor ons begin net seker maak, het almal daar min of meer 'n gesangeboekie. Dis net seker is. Okay, almal reg. Goed. Kom ons raak stil voor die Here. Want so sê die Hoë en die Verhewene wat in die ewigheid woon. Heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte en in die heilige plek en in by die verbryselde en die nederige van gees om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Geliefde gemeente, genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord op die groet van die Here vanmôre deur 'n loflied saam te sing ter ere van die drie-enige God. Die lied wat ons sing is gesang 236. Ons gaan al vier die verse van gesang 236 saam sing. Jy sal sien, dit fokus op die drie eenheid, vers 1 op die Vader, vers 2 op die Seun, vers 3 op die Gees en vers 4 op al drie. Maar vers 1 vooral, waar ons die Here aanbid, omdat hy die bron is van alles wat lewe. Kom ons staan en sing ons hartlik saam, vers 1 tot 4, gesang 236. Liefdes, na die wet van die Here gaan ons ons skuld bely deur Psalm 38 die derde vers te sing van die tweede melodie.
So, as u op die eerste bladsy is van Psalm 38, dan is u by die regte woorde. Ons gaan vers 3 sing. Fransie sal die regte wysie vir ons speel. Ons gaan so bly sit wanneer ons ons skuld voor die Here bely, om ook deur ons hele houding voor die Here, ons hele wese voor hom te erken en te bely dat ons sondig is en dat ons sy verlossing nodig het. Met die oog op die doop vanoggend wil ek graag die wet van die Here vanmôre uit twee gedeeltes uit lees. Eers enkele verse uit Deuteronomium 6 uit, dan uit Romeine 13, maar dan wil ek terugkom na Deuteronomium 5 toe om 'n paar verse verder te lees. Deuteronomium 6 is geskryf nadat die 10 gebooie gegee is in die 5de hoofstuk. En die skrywer van Deuteronomium sluit dan aan by die wet as hy van in vers 4 en vers 5 skryf: Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En dan kom Paulus in Romeine 13 van vers 8 af. So in Deuteronomium kry ons in 'n sekere sin 'n samenvatting van die eerste tafel van die wet, die eerste 4 gebooie wat gaan oor liefde tot God, jy moet die Here jou God lief hê. En Paulus vat die tweede tafel van die wet saam in Romeine 13 van vers 8 af: Wees aan niemand iets skuldig nie behalwe om mekaar lief te hê. Want hy wat 'n ander lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie eeg breek nie. Jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie, daarom is die liefde die vervulling van die wet. Belangrik dat ons as ouers ook sal opmerk vanmôre dat die Here sê die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Die liefde doen ook ons kinders geen kwaad nie. En dit beteken nie ek laat my kinders toe om te doen wat hulle wil nie. Want die liefde word baie duidelik gedefinieer in terme van die wet van die Here. Met ander woorde, die Here sê as jy iemand lief het, dan leef jy my wet uit teenoor hom, ook teenoor jou kinders. En dit is waarvan ons dan lees as ons terugblaai na Deuteronomium toe, die gedeelte wat ons mee begin het, dan gaan die skrywer aan en hy sê, en hierdie woorde, die woorde van die wet, wat ek jou vandag beveel het, moet in jou hart wees. Met ander woorde, ouers moet dit eers self deel van hulle eie lewens maak, dan moet dit deurleeftyd by jou as 'n ouer wees, en jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek, as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Geliefdes, as jy hierdie woorde vanmôre bedoel het toe jy dit nou gesing het, niks is aan my sonder wond nie, niks gesond nie. En jy bely dit vanmôre met geloof in Jesus Christus wat vir jou sondes gesterf het en vir hierdie ongeregtighede wat jou so laat voel oor jouself betaal het. Dan verkondig die woord aan elkeen wat dit bely, vergifnis van sonde. Maar God beloof nie net vergifnis van ons sondes nie. Hy beloof uiteindelik ook 'n nuwe lewe
Voor elkeen wat door Jezus Christus bevrijd is van die invloed van de sondes. Esegiel 36 vers 26 en 27 sê hierdie woorde: Ek sal julle een nieuwe hart gee en een nieuwe geest in julle binneste gee. Ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle een hart van vlees gee. En ek sal my geest in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Maar die Heere waarskie ons ook, broers en sisters, dat as ons in ons sondes volhard, dat ons sy waarskuwing ter harte moet neem, dat elkeen wie sy lewe daarvan getuig, dat hy deursuur is met die sonde, dat elkeen wat sy lewe so lyk en nie gereinig is deur die bloed van Jesus Christus nie, afgesny sal word uit die volk van die Heere. Geliefdes, die Heere het ons vrygespreek van ons sondes en daarom is het met vrymoedigheid dat ons vanmorgen ook ons geloof in hom kan bely. Jy kan staan en saam met my in die harte die 12 artikels as ons algemene belydenis van geloof bely. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Jy kan sit. Geliefdes, ons gaan saam lees uit die Here se woord vanmôre, Eksodus hoofstuk 12. Ons gaan lees van vers 14 af tot by vers 20. En direk daarna gaan ons saam bid deur die Onse Vader te sing. So, wanneer ek klaar die skriflesing gedoen het en Fransie begin speel, is jy welkom om te staan en dan sing ons die Onse Vader as ons gesamentlike gebed vanmôre, waarin ons die Here om 'n paar dinge vra. En ek wil graag die klem op twee dinge plaas. Eerstens gee ons ons daaglikse brood, want dit sluit nie net in dit wat ons nodig het vir ons liggame nie, maar ook dit wat ons nodig het vir ons siele. En tweedens, en verlos ons van die bose, want daarby sal ons ook in die prediking aansluit vanmôre. So direk na die skriflesing, gesang 95, die Onse Vader. Geliefdes, ons gaan saam lees Eksodus 12 nou. Ek lees nie die hele gedeelte saam terwille van die tyd vanmôre, maar ons lees Eksodus 12 van die 14e vers af en hierdie hele gedeelte, jy sal nou sien, as jy terugblaai na die begin van die hoofstuk toe, sal jy sien, dit is kort na die uittog uit Egypte uit, waar die Here vir die volk opdrag gegee het om sekere feestdae te onderhou. Beginnende met die paasfeest, nou Dominee Karel het verlede week oor die paasfeest gepreek, en ons kom vanmorgen by die tweede feest, wat eintlik half gelyklopend met die paasfeest is, dit is die feest van die ongesierde brode. Ons is in hierdie lijdenstijd een bykie bezig om te kyk na al die feeste wat daar in Israel gevier is, en hulle betekenis en hulle vervulling in Christus, en vanmorgen dan die feest van die ongesierde brode, en ons begin by vers 14 lees. En hierdie dag moet vir julle een gedenkdag wees, en julle moet dit as een feest tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as een ewige insetting vier. 7 dae lank moet julle ongesierde brode eet. Alreeds op die eerste dag
moet jylle die sierdeeg uit jylle huise verwyder. Want elkeen wat gesierde brood eet, van die eerste dag af tot die zevende, die siel moet uit Israël uitgeroei word. En op die eerste dag moet daar een heilige samenkomst wees. Ook op die zevende dag moet daar vir julle een heilige samenkomst wees. Daar mag geen werk op die dag gedoen word nie. Net wat dier elkeen geëet moet word, dit alleen mag dier julle berei word. Onderhoud dan die ongesierde broode, want op daar diezelfde dag het ek julle leers uit Egypteland uitgeleid. Daarom moet julle hierdie dag in julle geslachte as een eeuwige inzetting hou. In die eerste maand, op die 14e dag van die maand in die aand, moet julle ongesierde broode eet, tot op die 21ste dag van die maand in die aand. 7 dagen lang mag daar geen sierdeeg in julle huise gevind word nie, want elkeen wat iets eet met sierdeeg in die siel, moet uit die vergadering van Israël uitgeroei word, of hy al een vreemdeling is, of een kind van die land. Julle mag niks eet met sierdeeg in nie. In al julle woonplekke moet julle ongesierde brode eet. Geliefdes, dit is die woord van die Heer. Ons tekstvers vanmôre is vers 15 wat ook deur vers 19 geëcho word, waar die Heer beveel dat hulle op die eerste dag die sierdeeg uit hulle huise moet verwyder. Want elkeen wat gesierde brood eet, van die eerste dag af tot die zevende toe, die siel moet uit Israël uitgeroei word. Geliefde gemeente van ons Heere Jezus Christus, wanneer een mens sy eersteling gebore word, dan is een mens ons maar gewoonlik een bykie dom en onervare. En jy slaap ook nie so baie daar eerste rikkie nie. En dis nie noodwendig net om na die babiekie jou wakker hou in die nacht nie, maar ook
Omdat de mens bang is, iets gebeur met hierdie klein wonderwerkie wat die Heere aan jou gegeet. Je weet, jy is kort kort wakker en loer net, kyk net, voel net, haal hierdie kindjie nog asem, lewe hierdie dingetjie nog. Het is instink, want ons weet dat die veiligheid en die gezondheid van ons kinders wat aan ons toevertrou is, ons verantwoordelijkheid is. Nou, in hierdie beginstadium gebeur daar gewoonlik baie dinge wat de mens ook een bietjie magteloos laat voel. Baie keer huil daai kind van jou, dat jy nie sal dink daar is genoeg water vir al die trane wat loop nie. Hulle huil en hulle huil en hulle huil en nadat het jy alles probeer wat jy nou aan kon dink om hierdie kind stil te kry en rustig te maak, maar die kind hou net nie op huil nie. En uiteindelik huil jy maar saam met die kind en dit is meer omdat jy magteloos is, want jy weet nie wat om te doen nie. Sê nou, hier is iets groot fout met my kind en ek weet nie wat kan ek doen om dit vir my kind beter te maak nie. Want jy hoor daar is iets fout, maar jy weet nie wat nie. Nou is dit vir ons ergens, broers en sisters, om in daardie omstandighede dit te beleef met ons kinders, dat jy half magteloos voel oor, net omdat hulle huil, en jy weet, eintlik gaan hulle nie vreselik iets oor, kom jy by die tweede, derde kind rond, dan kom jy nogal achter, nee wat hulle, kom jy so gauw iets oor as hulle huil nie, maar met jou eerste kind weet jy nie. Nou as daai belewenis vir ons ergens, kan jy dink hoe moet dit wees vir iemand, wie sy babiekie met die ongeneeslike siekte gebore word. Hoe erg moet dit nie vir ouers wees om elke dag na hierdie babiekie te kyk en te sien hoe hierdie kindjie wegkwyn voor hulle oë en daar is niks wat hulle vir hulle kind kan doen nie. Dit moet verskriklik wees. Wat ons so makkelijk vergeet, broers en sisters, is dat al ons kinders eindelijk in so 'n ongeneeslike stervende toestand gebore word. Weet, as die dokter met daardie pasgebore babiekie by ons kom, wat is die eerste ding wat ons doen is, ons tel gou-gou die tone, ons tel gou-gou die vingers en ons kyk as alles daar, wat daar moet wees, haal hulle daarom asem, huil hulle daarom. Maar ons vergeet. Hulle mag dalk al hulle tone in hulle vingers hê. Maar hulle is in sonde gebore en ontvang. Maak jy saak hoe volmaak jou kind gebore is nie. Maak jy saak hoe vinnig jou kind groei en sterk word en al die mylpale waar die pediater stel vir 'n kind se ontwikkeling bereik nie. Jou kind is geestelik stervend. En as ons dink hoe verskriklik en magteloos 'n ongeneeslike siekte in ons kinders ons laat voel, broers en susters, hoe moet ons nie oor ons kinders se siele voel nie? Net 'n wonderwerk kan hulle red. En dit is aan daardie wonderwerk wat die Heere God ons vanmôre kom herinner. Die fees van die ongesierde brode het saamgeval met die Joodse Pasga as 'n viering van die uittog en die verlossing uit Egipte uit. En die belangrikste kenmerk van hierdie fees, soos wat ons ook gehoor het vanmôre, hier sou gehoor het, dit word 'n paar keer in die gedeelte herhaal wat ons saam gelees het, was die eet van ongesierde brode. En in vers 15 lees ons ook dat die volk opdrag gekry het om op die eerste dag van die fees baie, baie seker te maak dat al die suurdeeg uit hulle huise uit verwyder word. Dit was 'n baie belangrike voorskrif, want ons moet nou onthou in ons gedagtes sit ons met hierdie prentjie van 'n pakkie suurdeeg wat jy gaan koop in die winkel en jy bak daarmee brood of beskuit. Hulle het nie pakkie suurdeeg gehad nie. Hulle het met die kultuur gewerk, met die lewende kultuur, organisme van suurdeeg.
sierdeeg in die Bijbel verwijst dus eindelijk naar die sporen van sierdeeg. En ook wat ons misschien vandaag noem als die begindeeg. Hulle dit gebruik om een brood mee te beginnen. Daar die deeg wat sier was, zodat dit ook die rest van die deeg ingeknie kon worden en die rest van die deeg kon beïnvloed en naar die deeg kon reis. Nou, eigenlijk is dit gefermenteerde deeg, wat op verschillende manieren gemaakt is en is nogal interessant. Een manier was om die deeg in wijn of een asijn te doop en het dan in een houer toe te maken en het so te los en dan later buitenkant in die zon te gaan zitten, zodat hier die deeg die sporen van sierdeeg wat daar in die lucht is kon optel en daardoor sier kon raak. Jy weet, ons doen het eigenlijk vandaag nog, ons los die melk buitenkant niet, want melk wordt vinnig sier, want die sporen van sierdeeg is eigenlijk oralster in die lucht rondom ons. So dit was een manier waarop hulle dit gedoen het. Andere manier wat hulle gedoen het was om die meel en water te knie en dan zout bij te voeg en die mengsel te kook totdat dit soos een pap geword het en dit dan te laat staan totdat daar die pap eindelijk sier geraak het. En dan het hulle begin deeg gehad wat hulle kon gebruik om die rest van die deeg in te sier en hulle brood te laat reis en het dit ook die brood beter laat smaak. Nou, omdat hierdie spore van die sierdeeg oralster in die lucht was, moes hulle baie seker maak dat hulle huise baie degelijk skoon maak aan die vooraand van die feest van die ongesierde brode. Want hulle moes seker maak dat daar nie een spoor van die sierdeeg in hulle huise oorgeblei het nie. Want dit kon natuurlijk nou hier die ongesierde deeg waarvan hulle brood moes bak, wat eindelijk maar soos een type harde beskuikie was wat hulle uiteindelijk geëet het, dit kon daar die deeg beïnvloed en dit kon dit sier maak en dit dan onbruikbaar vir hulle maak. Nou hierdie opdracht om die huis skoon te maak en eindelijk te steriliseer in een sekere sin, het later jare in Israëlse geschiedenis in een gesinstraditie verander. Hulle het later begin om eindelijk al een week voordat die feest van die ongesierde brode aangebreek het, om die huis skoon te maak as die traditie. Terwijl die ma die huis skoon gemaakt het, sy sou natuurlijk eerst die huis skoon gemaakt het en gesorg het dat die huis eindelijk redelijk skoon is, dan sou sy opsetlik stukkies brood in die huis iewers ter weg steek. Groter stukkies vir die klein kindertjies en kleiner stukkies vir die groter kinders. En dan het hulle hele ophef daarvan gemaakt om die huis skoon te maak. Die kinders het saam met hulle dan deur die huis gegaan en hulle moes al hierdie stukkies en al die krummeltjies van die brood moes hulle by mekaar maak, want in elke krummeltjie was daar eintlik 'n spoor teenwoordig van die sierdeeg gewees. Hierdie krummels is dan by mekaar gevee en uiteindelik met groot fanfare is dit verbrand om daarvan ontslae te raak. En dit laat 'n mens wonder waarom die opdrag om van alle sierdeeg ontslae te raak dan so belangrijk was. Nou in die eerste plek, geliefdes, is het gedoen om die volk te herinner aan die feit dat hulle baie haastig uit Egypte uit moes vlug. Daar was nie eers tyd vir die deeg om genoeg te fermenteer en sier te raak sodat hulle brood kon insier nie. Hulle het nie tyd gehad daarvoor nie. Maar meer nog, die ongesierde brode was ook 'n teken van Israel se geloof in God. Hulle het vinnig gevlug, maar hulle het ook niks saamgeneem van hulle vorige lewe nie. Hulle het niks uit Egypte uit saamgebring nie, nie eens sierdeeg nie. Die ongesierde brode is dus 'n herinnering aan die skoonbreek wat daar gekom het toe Israel uit Egypte uit verlos is. Daar is gebreek met Egypte, daar is gebreek met die slavernij, daar is gebreek met die afgode. Hierby sluit die tweede rede waarom sierdeeg verwyder moes word aan. En dit het te doen met die simboliese karakter van sierdeeg. Sierdeeg word oor die algemeen in die Bybel, gaan soek maar 'n bietjie die woord sierdeeg op die Bybel toepassing, dan sal jy sien in die meeste gevalle word sierdeeg in 'n negatiewe sin as 'n metafoor vir iets sleg gebruik. Denk maar byvoorbeeld aan die keer toe die Here Jesus die fariseers en die skrifgeleerdes aangespreek het en die volk gewaarsku het
teen die sierdeeg van die Fariseërs. Daarmee het hy bedoel, dat soos wat sierdeeg uiteindelik die hele deeg beïnvloed en die samenstelling van daardie deeg verander, so het hierdie vreemde en dwaalleer wat eintlik deur die Fariseërs en die skrifgeleerdes verkondig het, ook 'n baie negatiewe effek op die mense rondom hulle en hulle moet versigtig wees daarom. Sierdeeg is dus simbolies in die Bybel in die meeste plekke vir sonde en vir dit wat sleg is. Dit wys in 'n sekere sin op sonde wat so deel van 'n mens se lewe is dat het jou wese deurtrek. Dink aan soos brooddeeg wat geknie is, wat suurdeeg in het. Jy kan nie weer die suurdeeg uitkry as dit eers in is nie. Dis deel van daardie deeg. En daarom is dit eintlik 'n geweldige goeie metafoor om iets van ons sondige toestand te beskryf. Nou soos by die ander feeste, broers en susters, het hierdie feest nie net teruggekyk na iets wat reeds gebeur het, die uittog uit Egipte nie. Hierdie feest is vir die volk gegee om ook hulle vorentoe te rig na die toekoms toe en vir hulle 'n voorsmaakie te gee van dit wat nog op hulle wag. Want sien, die volk was dalk uit Egipte verlos, fisies uit die slawerny van die Egiptenare bevry, maar die bedoeling van hierdie feest was om hulle harte vorentoe te rig na die koms van die Messias, die eintlike paaslam, want onthou nou in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, heel eerste is die paaslam geslag, dan is die feest van die ongesierde brode gevier. So hierdie feest is bedoel om die volk se oë en se harte vorentoe te rig en 'n verwagting by hulle te kweek dat daar 'n paaslam sal kom wat vir hulle geslag sal word, wat die suurdeeg van die sonde uit hulle lewens uit sou verwyder. Lees een mens Israël se geskiedenis geliefdes en die opdragte wat God na hierdie instelling van die fees aan hulle gegee het, dan sien een mens hoe dat hierdie opdrag om die sierdeeg te verwyder oor meer as maar net 'n paar reëls vir 'n fees gegaan het. Die Here maak dit baie duidelik, gaan lees maar die geskiedenis van Israël, hoe nodig hulle dit het om van die invloed van sonde en van die invloed van afgode uit die vorige lewe bevry te word. Daarvan ontslae te wees, sodat hulle volk van God kan wees. Daarom gee die Here hulle byvoorbeeld ook opdrag om wanneer hulle in die beloofde land kom, die heidense volke te vernietig. Die Here sê, julle moet hulle met die banvloek tref. Julle moet groot en klein, diere en besittings, moet julle vernietig as 'n banoffer aan die Here. Hoekom? Want die Here het gesê, as julle dit nie doen nie, gaan hulle vir julle 'n struikelblok wees. Hulle gaan julle verlei, sodat julle agter hulle afgode aanloop en sodat julle harte nie volkome by my sal wees nie. So die Here gee eintlik vir hulle opdrag om die suurdeeg te verwyder wat daar in die beloofde land mag wees, om elke spoor daarvan te verwyder. Oral in die Ou Testament, waar daar onder die konings hervormings plaasgevind het, wat is die dinge wat die konings laat doen het, wanneer daar hervormings was? Hulle het die afgodsaltare afgebreek, hulle die hoogtes vernietig, hulle het elke sweempie wat daar mag oorgebly het van die volk se hoereerdery en se afdwaal van die Here af, het hulle verwyder, sodat die volk gereinig kon word. En dink daarmee saam ook miskien aan 'n opdrag wat die Here aan die volk gegee het om te sê, julle mag met geen heiden trou nie. Want hulle gaan julle beïnvloed met hulle godsdiens, sodat julle van my afvallig word. Hulle invloed sal so suurdeeg wees en dan gaan die volk van my al wegneem. Die waarskuwing in hierdie gedeelte in vers 15 en in vers 19 oor die ongesierde brode was ook dat elkeen wat hom skuldig maak daaraan om in hierdie tyd brood met suurdeeg in te eet,
dat so iemand uit die volk van die Here afgesny moes word. In ander woorde, hy mag nie meer geacht word as deel van die volk van die Here nie. Nou dit het daaroor gegaan, broers en susters, natuurlijk in die eerste plek, dat hulle nie fisies enige brood met suurdeeg in moes eet nie, maar eintlik ten diepste daaroor gegaan, dat as jy nie bereid was om van jou sonde afstand te doen nie, as jy nie erken het, jy het nodig om die suurdeeg uit jou leven uit te kry nie, om uiteindelik in een verhouding met God te staan nie, dan word jy nie beskou as deel van die volk van God nie. So iemand moet afgesny word. Nou hierdie fees, broers en susters, spreek natuurlijk ook tot ons. Ons moet verstaan dat ons en ons kinders goed ingesier is met die sonde. Ons het allemaal sonde. Ons sit allemaal met ons afgode. Misschien sit jy vanmôre hier en jy wonder, wat is my afgode? Ek het nie afgode nie. Vraag jouself die vraag af, wat het die grootste invloed in my lewe? Wat beïnvloed my besluite die meeste? En miskien die belangrikste een, wat is die ding wat ek op hierdie oomblik die graagste in my lewe wil hê? As jy eerlik op hierdie vraag begin antwoord, broers en susters, dan steek die drogbeelde van ons afgode baie vinnig hulle koppe uit. Is daarom nie vreemd dat iemand soos die Amerikaanse teoloog en opvoedkundige Ted Tripp, as hy graag een bykie meer oor kinderopvoeding vanuit die christelike perspektief wil leer, gaan soek een bykie na Ted Tripp. Ek denk Reaching the Heart Ministries is sy bedienings naam. Hy moedig ouers aan om in die opvoeding van hulle kinders juis op die harte van hulle kinders te fokus. En die rede hoekom hy dit doen is omdat Christus ook vir ons geleer het en gesê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. As ouers is dit dus ons taak om ons kinders te laat verstaan dat hulle deursuur is. Dis nodig dat ons nie net altyd hulle foute probeer regpraat en verskonings daarvoor probeer uitdink nie. Ons moet met hulle eerlik wees, want dit is liefde. As my kind een boelie is, dan moet ek my kind een kant toe vat en sê, jy weet, dat magsbeheptheid jou afgod is, nie waar nie. As sy die hele tyd net ander klere wil hee, en net sekere klere wil dra, want dis wat al die maats dra by die school, en dit is wat sy moet doen om in te wees by haar vriendekring, dan moet ek al my kind een kant toe vat en sê, my kind, jy moet verstaan, dat om aanvaard te word deur jou portiergroep, is jou afgod. Dit is die belangrikste ding in jou lewe. As my kind bereid is om op sondag aan een sportbijeenkomst deel te neem, is dit dalk prestasie wat die afgod is. In die opvoeding van ons kinders moet ons erken wat hulle die nodigste het. Ons moet nie doekies omdraai oor die invloed wat die sonde op ons levens het, en wat uiteindelik die uiteinde van ons levens beïnvloed nie. Ons moet nie maak asof dit so tweedehandse dingetjie is, wat ons, as dat tyd is, dalk met ons kinders hoef te behartig, bykie Bybel te lees, saam met hulle so nou en dan ietsie te lees, wat geestelik is, of so nie. Dit is wesensbelangrik dat ons kinders hierdie dinge moet verstaan van hulle self,
maar ook om een oplossing te krijgen voor die probleem. Want hoe raak ik nou van die sierdeeg ontsla? Dit is een ding om te weten ek is deur sier, maar hoe raak ik daarvan ontsla? Wat is die oplossing hiervoor? Een benadering kan wees, en dit is een gevaarlijke benadering, is om my kind heel tyd te laat voel, jy is verantwoordelijk daarvoor om van die sierdeeg ontsla te raak. Jy moet harder proberen, jy moet beter wees, jy moet aan een hoër standaard voldoen. Jy is nie goed genoeg nie. En hoe harder my kind probeer, hoe minder kry hulle dit reg, en hoe meer voel hulle soos 'n mislukking, en uiteindelik ontwikkel hulle weerstand in godsdienst. Maar die ironie, geliefdes, is dat ons eintlik nogal reg is as ons so voel. Ons is eintlik reg as ons voel. Maak nie saak hoe hard ek probeer nie, ek kan nie hiervan ontsla raak nie. Want sien, hierdie sierdeeg van die sonde is eintlik so in ons ingeweef dat het deel van ons DNS is. En ons pogings om daarvan ontsla te raak, is in een sekere sin, soos om een vuil kar te probeer skoon was met modderwater. Jy gaan was, en jy gaan was, en jy gaan was, en die kar gaan net nooit skoon kom nie. Maak jy saak hoe hard jy was nie, maak jy saak hoe lang jy was nie, maak jy saak met hoeveel toewijding jy was nie, jy gaan nie die kar skoon kry nie. Genadiglik hoef ons nie hierdie benadering te volg nie. Maar kan ons juist vanuit die feest van die ongesierde brode vir ons kinders troos en bevryding aanbied? Ons kan hulle leer, sê my kind, die enigste manier vir jou om van hierdie verweefdheid van die sonde ontsla te raak en eintlik oorgeprogrammeerd te word in 'n sekere sin, is deur Jesus Christus. Want hy het in ons plek sierdeeg geword, sodat jy van die sierdeeg in jou sondes, in jou lewe ontslae kan raak. Wanneer mens kyk na die Here Jesus se lewe hier op aarde, broers en susters, dan is dit nie moeilik om 'n verband te vind met die fees van die ongesierde brode nie. Met die opdrag om die sierdeeg te verwyder nie. Wanneer die engel by Maria kom en aankondig dat sy swanger sal word uit die Heilige Gees en 'n kind sal kry, dan gee sy baie spesifieke opdrag oor wat die kind genoem het word. Sy sê, hy sê vir Maria, jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Sy hele bediening was daarop gemik om van sierdeeg ontsla te raak. Toe Johannes die volk gedoop het as 'n teken daarvan, dat hulle afwassing van hulle sondes nodig het, gaan die Here Jesus om ook gedoop te word. En het hy in daardie oomblikke elkeen van ons wat in hom glo, sy plek ingeneem en homself bereid verklaar en gesê, ek neem nou hulle sondes op my. Hulle wat afwassing nodig het, sy sondes neem ek op my. Ek kom staan in hulle plek, sodat hulle bevry kan word. Weet jy wat was die eerste amptelike woorde van die Here Jesus se bediening op aarde? Bekeer julle. Draai weg. Raak ontslaaf van die sierdeeg. Wat vooral interessant is, geliefdes, is dat die Here Jesus, as ons dan nou deur sy, ons kan natuurlik nou baie voorbeelde noem, en ek het nou genoem van die Fariseërs, wat hy as sierdeeg beskryf en sovoort, maar as ons kyk na die tyd kort voordat die Here Jesus uiteindelik gesterf het, dan lees ons dat hy in die week vooraf Jerusalem ingegaan het, op die rug van 'n esel, en dan vertel Johannes vir ons, dat die Here Jesus in die tempel, in die huis van God ingegaan het, en dat hy daar dinge gesien het waarvan hy nie gehou het nie. Handelaars, geldwisselaars, duiweverkopers, en hy het hulle met 'n sweep uit sy vader se huis uitgejaag, want sê hy vir hulle, julle het van die huis van God 'n rowerspelonk gemaak, terwyl dit veronderstel is om 'n huis van gebed te wees. Broers en susters, ons moenie die verband met die voorbereiding vir die fees van die ongesierde brode hier mis nie. Die Here Jesus het groot geword in die kultuur van dat daar in die week voor die tyd
zeker gemaakt moet worden dat die huis skoon gemaakt wordt en alle sierdeeg verwijderd wordt, zodat die feest van die ongesierde broeder kan plaatsvinden. Daarom gaan hij in die huis van zijn vader in, zijn eindelijke woonplek. En hij gaan maak dit skoon, want dit is wat hij gekomen is om te doen, om die woonplek van God te reinig, wat uiteindelijk spreekt voor ons harte, zodat daar niet een swimpie of een spoorkie van die sierdeeg van die zonde kon achterblijven. Dit vind plaas een week voordat sy kruisiging met paasfeest plaasvind. En uiteindelijk sterft die Heere Jezus dan op paasfeest, die 14e van die maand Nisan, word hy als die paaslam voor ons sondes geslag. Gaan lees hier in Exodus, bykie vroeger, wat is die datum wat die Heere gee vir die paasfeest? Op die precieze datum word die Heere Jezus geslag, gekruisig, als die paaslam voor ons sondes. Als die versoeningsoffer wat in ons plek ontstaan het. En kort nadat hij gesterf het, lees ons dat hij teen skemertyd begrawe word met die aanbreek van die feest van die ongesierde broeder. Wat gevolg het teen skemer, wat die begin van die volgende dag is. So hy is begrawe eindelijk nog op die dag waarop hy gekruisig is, maar het was die vooraand van die feest van die ongesierde broeder. Met die aanbreek van hierdie feest gaan hy in die graf in. Saam met hom in die graf gaan ons sondes. En elke stukkie sierdeeg wat daar in ons wese mag vastleef, word daar begrawe. Hy word sonde in ons plek. Hy word die sierdeeg, zodat ons daarvan ontslaa kan wees. Die tempel van ons harte word gereinig. En dit is aan hierdie verwijdering, broers en sisters, hierdie breuk met die verlede, wat die doop van ons kinders ons ook herinner. Wanneer ons babiekies bring om gedoop te word, dan bring ons hulle juist wanneer hulle pap en zwak is, wanneer hulle nie vir hulle self besluiten kan neem, wanneer hulle nie vir hulle self iets kan doen nie, om iets te bevestig van die machteloosheid waarin elkeen van onze sondes ons laat. Om te sê, Here, hier is ek, hier is my kind. Al wat ons nou kan kijken is naar die genadegave uit die hand uit voor ons om gered te worden en om van hierdie toestand bevrijd te worden. En dan in hierdie toestand van ons, kom die Heere naar ons toe en omgee hy voor ons die belofte en die tekens van zijn genadeverbond. Gee aan ons die teken van die water, om ons te herinner dat daar afwassing voor ons en voor ons kinderse sondes is, wanneer hulle glo in Jezus Christus. Dit is sy belofte, want aan hierdie teken is een belofte gekoppeld. So zeker is wat je hierdie teken kan zien, so zeker kan je wees van die belofte wat je misschien niet kan zien. Nie. Namelijk dat die bloed van Jezus Christus ons van ons sondes reinig. Wie dus in Christus gedoop is, is in zijn dood gedoop, schrijft Paulus in Romeine 6. Maar so iemand het ook saam met Christus uit die dood uit opgestaan as 'n nuwe mens. En ons taak en ons verantwoordelikheid as ouers is om die egtheid en die implikaties van hierdie beloftes aan ons kinders te verkondig. Want sien, dit is die enigste manier vir hulle om van hulle sondes ontslae te raak. Dit help nie ons leer vir hulle, jy moet beter leef, jy moet beter doen, jy moet meer gehoorsaam wees, jy moet meer van 'n modelkind wees, maar ons kinders kry dit nie reg nie. Ons moet onthou, ek het so 2 weke terug het ek vir u gesê van die indikatief van die geloof waar die imperatief vooraf gaan. Ons moet vir hulle die, dit wat een gegewe is in hulle levens as kinders van God, moet ons vir hulle leer. En vir hulle sê, my kind, jy is een kind van die Here. As jy glo in Jesus Christus, is jy een kind van die Here. En het Christus gedoen wat jy nie kan doen nie, so dat jy nie kan leef, nie kan dink, anders kan wees. Ons verkondig dus aan hulle Christus en wanneer hulle glo, wanneer hulle hier die beloftes wat in die doop aan hulle toegesê is, in die geloof aanvaar, dan ontvang hulle ook die reiniging wat deur die waterbad van die doop vir ons uitgebeeld word.
En als ons dan gereinig is, wanneer ons dan van die sierdeeg ontsla is, dan kry ons die opdracht van Paulus in 1 Korintiërs 5 vers 7. En hoor hoe sluit hy ook by die feest van die ongesierde brode aan as hy sê, suiwer dan die ou sierdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees. Sodat jy inderdaad ongesierd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, namelijk Christus Jezus. Wanneer ons kinders die Here Jezus as hulle verlosser aangeneem het en van hulle sondes gereinig is, dan, broers en sisters, dan begelei ons hulle om vanuit hierdie geloof uit te gaan leef in 'n nuwe toestand, namelijk as ongesierdes, as gereinigdes, maar waardeer hulle lewens ook 'n sierdeeg effek het in die wêreld rondom hulle. Daarmee wil ek graag vanmôre afsluit. Sierdeeg in die Bybel het oor die algemene negatiewe betekenis, maar nie net 'n negatiewe betekenis nie. Die Here Jezus pas dit ook op 'n positiewe wyse toe in Matteus 13 vers 33 as hy sê, die koninkryk van die hemele is so sierdeeg wat 'n vrou neem en in 3 mate meel inwerk totdat dit heeltemal ingesuur is. So die Here Jesus kom en hy draai eintlik die negatieve beeld om in iets baie positief en hy sê, as jy dan van die sierdeeg van die sonde in jou lewe ontsla is, dan moet jy nog steeds op 'n sierdeeg manier te werk gaan en 'n invloed uitoefen op die wêreld rondom jou en die wêreld nou op 'n positiewe manier beïnvloed. Dis die gevolg daarvan wanneer ons en ons kinders deur Jesus Christus gereinig is. Ons kinders behoort te weet, om gereinig te wees deur Jesus Christus, beteken nie net die sierdeeg is verwyder nie. Dit beteken ook, ek leef nou op so 'n manier dat my lewe 'n sierdeeg effek het in die wêreld. Uiteindelik, broers en susters, vra ons vir onsself aan die begin van ons kinders se lewens baie keer die vraag af, wat sal jy eendag word? Gaan jy dalk iemand groot wees? Gaan jy dalk iemand belangrik wees? Gaan jy dalk mense se lewens verander? En dan wens ons hulle word 'n dokter of 'n verpleegster of selfs miskien 'n politikus of dalk 'n sielkundige wat mense kan help. Die beste manier waarop jy jou kind kan toerus om uiteindelik die wêreld rondom hulle te beïnvloed en 'n betekenis te hê in die wêreld, broers en susters, is om hulle te leer om die wêreld rondom hulle te beïnvloed. Hierdie wêreld van ons het nie beter leiers nodig nie. Hierdie land van ons het in 'n sekere sin nie 'n nuwe regering nodig nie. Dit het Jesus Christus nodig. Dit het nodig om te sien en te beleef en te proe wat met jou gebeur wanneer daar nie meer sierdeeg is nie. Ons en ons kinders se lewens behoort 'n getuienis te wees van 'n beter alternatief. Geliefdes, dit ruk 'n mens aan die hart as jy besef jou kind mag liggaamlik dalk sonder gebrek wees, 10 tone, 10 vingers, maar geestelik is hulle sterwend omdat hulle in sonde gebore en ontvang word. En daarom is dit so hartseer, dat ons dikwels meer ontsteld is oor 'n liggaamlike defek, of oor 'n ongeneeslike siekte in 'n pasgebore babietjie, as wat ons ontsteld is oor die sierdeeg in ons kinders se lewens, wat uiteindelik nie net tot die liggaamlike dood lei nie, maar tot die ewige dood. Wanneer ons hierdie waarheid oor ons kinders besef, dan oorval daar 'n magteloosheid in mens, omdat jy besef, maar ek of my kind kan niks aan hierdie toestand verander nie, net 'n wonderwerk kan dit verander. En dis waarvan die doop vanmôre getuig, daardie wonderwerk het gebeur. Dit herinner ons dat Christus in ons en in ons kinders se plekke kom staan het en ons sondes op hom geneem het.
zodat ons skoon gewas kan wees en van elke krieseltjie sierreeg ontslaak kan wees. Mag die Heere ons deur sy gees lei om hierdie waarhede in ons kinderse lewens te bevestig, zodat hulle uiteindelik ook deur hulle nuwe lewens 'n sierdeeg effek sal hê in die wêreld rondom hulle. Amen. Geliefdes, ons sal die gebed, ons gesamentlike gebed doen nadat ek die doop bedien het vanmôre. Kom ons antwoord nou op die prediking deur gesang 112 saam te sing. Gesang 112. Ons gaan daarvan die saam sing die eerste en die derde vers. Vers 3 is die een waarop ek graag 'n bietjie klem wil hê met die bediening van die doop ook vanmôre. Dit is my troos dat U Heer Jesus as seun my deur U bloed wil was. Dat U my inlyf in U sterwe en vry maak van my sondelas. Dat U my met U op laat staan en op 'n nuwe weg laat gaan. Kom ons sing die eerste en die derde vers staande en daarna kan u weer die plekke inneem. Krishna, ek vra dat julle nou hier voor die kansel sal kom staan, asseblief. Geliefdes in die Here, vir die bediening van die doop, want ons die volgende weet en van harte daarop vertrou. Ons bedien die doop omdat God 'n genadeverbond met die gelowige mens gesluit het. Hy het vir Abraham gesê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag na jou as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. In die Ou Testament was die besnydenis en die Pasga die tekens dat die verbond geldig is. In die Nuwe Testament het Christus Jesus hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk kom bevestig. As 'n teken en 'n waarborg hiervan het hy die doop in die plek van die besnydenis en die nagmaal in die plek van die Pasga ingestel. Ons Here Jesus het in Matteus 28 vers 19 ook vir ons opdrag gegee en ons beveel om te doop. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Elke verbond het twee kante. Aan die een kant het God hom daarin verbind om vir ons 'n God te wees en ons te seën.
Dit is die belofte wat hy vanmorgen ook aan Jana kan maak. Aan die andere kant moet ons om in die kracht van die Gees en uit dankbaarheid en in gehoorzaamheid van harte lief hê, vertrou en dien. Die doop in die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees is voor ons rijk aan betekenis. Deur die doop in die naam van God die Vader, bevestig hy ons dat hy as Vader ons in die genade verbond insluit en tot sy kinders aanneem. Verder leer die Bybel ons dat hoewel ons en ons kinders in sonde gebore en ontvang word, ons die koninkryk van God beerwe alleen indien ons weer gebore word. Met ander woorde, wanneer daar iets niets in jou plaas vind. Deur die doop in die naam van God die Seun word ons dan, en in hierdie geval Jana, aan Christus as die Seun van God verbind. Sy bloed was al ons sondes af. Die doop is 'n teken en 'n waarborg van die belofte van hierdie afwassing. Is nie die afwassing nie? Dit is 'n teken daarvan dat dit daar is en dat dit vir haar is. Die doop verkondig dat ons ou sondige mens saam met Christus aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons deur die opstanding weer lewend gemaak is, sodat ons vir die sonde dood is en vir God in Christus Jesus lewe. Die doop is 'n teken van ons inlywing as lidmate in die kerk van Christus, waar ons as lewende lidmate moet leef. Deur die doop in die naam van die Heilige Gees gee God aan ons 'n dubbele versekering. Hy woon deur sy Gees in ons en hy regeer en hy vernuwe daagliks ons lewens. En dit is ook die belofte wat ons in Esegiël 36 kry. As die Here sê, ek sal die ou hart uit julle binneste verwyder en vir julle 'n nuwe hart gee, en hy doen dit deur sy Gees. Dit sal ook hier gebeur. Die kinders van gelowiges moet gedoop word. Die Here God sluit tog die kind van die gelowige ouer van die begin af in die genade verbond in. In die Nuwe Testament is hele gesinne gedoop, ons lees dit op meer as een plek, wat ook die kinders insluit. Die kinders verstaan miskien nog nie die doop nie, maar die betekenis van die doop is nie afhanklik daarvan of ons dit verstaan en of ons dit nie verstaan nie. Trouwens, dit beklemtoon eintlik net hoe dat die doop eintlik 'n teken van God se genade is. Iets wat ons kry terwyl ons dit nie verdien nie. Ons hoef dit nie eers te verstaan voordat dit aan ons gegee word nie. En daarom het dit ook 'n besondere verantwoordelikheid wat dit op ons as ouers plaas, om ons kinders te onderrig aangaande die betekenis en die eise van die genadeverbond, en om vir hulle 'n voorbeeld te stel in die uitleef daarvan, en om hulle ook op te roep om die beloftes van God wat in die doop aan hulle toegesê is, hulle eie te maak. Ek vra dan dat Jana nou vorentoe gebring word vir die doop. Lieve broer Jaco en Krishna, die doop is 'n goddelike instelling. Die Here waarborg daardeur sy verbond van genade vir ons en vir ons kinders. En om aan te dui dat julle die doop om hierdie rede en nie uit gewoonte of enige bygelowigheid uit gebruik nie, moet julle nou eerlik en opreg op die volgende vraag hardop antwoord. Bely julle dat hoewel ons en ons kinders as sondaars gebore word en daarom onder die oordeel van God staan, ons saam met ons kinders nogtans in Christus deel het aan die verbond. Verklaar julle dat ons kinders daarom ook as verbondskinders van sy kerk gedoop moet word. Bely julle dat die leer van die Bybel, soos wat ons dit in die Ou en die Nuwe Testament
kry en dit saamgevat word in ons belydenisskrifte, dat dit die ware en die volkome leer van die saligheid is. En beloof julle as ouers, om hierdie kindjie van julle in hierdie leer, na die beste van julle vermoë, self te onderrig en ook te laat onderrig. Wat is hierop julle hoorbare antwoord? Jana Marie Dievenhage, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons staan eintlik vanoggend weer verstom oor die genade en oor die goedertierenheid en die barmhartigheid wat U aan ons bewys. Want wie is ons en wat is die mens dat U aan ons dink en dat U ons met soveel oorvloed en soveel seëninge begiftig? Dat U genade aan ons bewys terwyl ons dit nie verdien nie. Dat U Seun Jesus Christus gestuur het om in ons plek suurdeeg te word, sodat ons en ons kinders van die suurdeeg van die sonde bevry kan wees. Here, gee dat ons hierdie genade woord sal omhels, dat ons dit sal koester, dat ons dit in ons harte sal bewaar, Here, en dat ons dit aan ons kinders sal leer en hulle sal verkondig, sodat hulle die beloftes van hierdie verbond ook hulle eie sal maak. Bid vir Jaco en Krishna, dat hulle sal begelei, Here, om eerstens eerlik te wees met hulle kinders, oor die suurdeeg wat daar in hulle lewens is, maar dat hulle ook een oplossing daarvoor kan aanbied, in die naam van Jesus Christus, wanneer hulle die verlossing in sy naam verkondig. Sodat Jana uiteindelik ook, deur haar lewe een verskil in hierdie wêreld sal maak. Wil ons elkeen wat ouers is, lei en begelei, Here, dat ons ook op hierdie wyse ons kinders tot eer van U naam sal groot maak. In Jesus se naam. Amen. Broers en susters, ons gaan nou Psalm 134, die vierde vers vir hulle sing. Dit is die seënbede van die Here. Ons gaan dit staande doen. En as jy dit klaar gesing het, want onthou dis 'n gebed, ons bid dat die Here hulle sal seën. Daarna gaan hulle terugdraai na my toe en gaan ek die seën van die Here oor hulle uitspreek. En dan kan jy weer die sitplekke inneem. So ons gaan sing Psalm 134 vers 4. Ek hoop jy kan my hoor. En dan gaan ons daarna allemaal bly staan vir die uitspreek van die seën van die Here. Ontvang dan nou dit waarvoor ons ook gebid het. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.
Amen.